Go met hem guided set. Guided. Oké, okay, so ons arm om hier. En dan sê ons vir hom auto. Waypoints received. Going to waypoint 1, mode auto. So. Going to waypoint 2. Dan gaan hy spline daar doen. Hoe hoog is hy altitude hoor? Dan gaan hy 2 meter op. Ja, 2 meter op. Nou gaan hy RTL, waar hy gaan soef. Hy word te klim, sy. So RTL nou weer wat, 20 meter? Ja, 15. Landing! Is hy oop, hy is nie op die bakkie nie, nee. Ja. Well, ok, jy sien, hier so. Hele mission gedoen nou. Nice. Het jy hem nou gedoen? Ja, hetzelfde.